So hier gaan het oor een belangrike verwantskap in die ekonomie, namelijk die tussen die vlak van produksie en inkome, verbruik en besparings. En wat ons model vir ons sê, is as inkome en produksie toeneem in die ekonomie, dan gaan ons kry dat verbruiksbesteding deur huishoudings gaan toeneem. Maar wat ook gebeur is dat die besparings deur huishoudings terselfde tyd toeneem. En dit kry mens van jou funksies. Jou verbruiksfunksies sê verbruik sal lyk aan autonome verbruik plus die grensverbruiksgeneigtheid inkome. So wat hier op neerkom is, as inkome sou toeneem, dan kry jy 'n toename in die vlak van verbruiksbesteding deur huishouding. So daar's 'n positiewe verwantskap tussen inkome en verbruiksbesteding. As jy kyk na jou besparingsfunksie, dan besparings is gelyk aan minus autonome verbruik plus 1 minus klein c, die grensverbruiksgeneigtheid, inkome. Nou hierdie 1 minus klein c is ook gelyk aan die spaargeneigtheid, klein s. So wat ons hier sien is, naarmate inkome toeneem, dan kry ons ook 'n toename in besparings. En anderwoorde, hier het ons ook 'n positiewe verwantskap. So tussen inkome, verbruik en besparings is daar 'n positiewe verwantskap. So maak seker julle onthou hierdie verwantskap, want dit gaan 'n belangrike rol speel in die model.